Lekker boys. Ek is by die huis na omtrent so 6 weke in ICU. Ek is nog lekker moeg. Soos julle sal hoor aan my stemmetjie. Ek wil julle vertel wat gebeur het die laaste rukkie. Ek het so 'n lekker pyn gekry op my pens. En dit was nie jou average chicken pie en brandewyn pyn nie. Dit was nogal 'n serious buikpyntjie. Ek is toe hospitaal toe en die manne het my vir my opneem. Sê daar's fout met my galblaas, maar ek het daai aand nog 'n show gehad by 'n Silver Star Casino. En ek is toe uit die hospitaal, het ek nog 'n drip aangehad toe ek geshow het. Maar toe ek daar afklim van die planke af by Silver Star, toe crash ek. Crash soos 'n ou Pentium met te veel games op. Daar gaan ek. Okay. Ek is toe opgeneem in die hospitaal. Dit was rof. Ek het amper die koets geklim. My diagnose was ek het totale hart, nier en lewerversaking gehad met longontsteking. Ek kan nie lekker alles onthou nie. Ek weet hulle bliksem my mos met morfine. Gooi vir jou 'n bietjie gif in. Ek weet op 'n stadium, ek het geglo, ek het al my kos wat ek nie geëet het nie, vir Piet my hyena gevoer. Ek weet toe die eerste toets op was tussen Suid-Afrika en Frankryk, het ek kliphard blykbaar die volkslied gesing. Maar nie ons nie, hulle se. Okay. En ek was nogal op tune. Ek het gebrei wanneer ek moet. Alles was beautiful. Ek is nog 'n rukkie uit, boys. Ek is nou dan by die huis, maar ek is vir 'n paar weke dan nog bedleend, 'n bietjie siek. Ek wil om verskoning vra vir al die shows en goed wat julle gemis het. Gee my so 'n bietjie. En so rukkie hou die page dop. En dan sal julle sien as ons gou weer terug. Baie dankie vir almal se ondersteuning. En ons kap aan.